Fellow Namibians, as we welcome the festival season, a time of celebration, togetherness, and renewal for our great nation, I extend heartfelt wishes to every citizen and resident of the Republic of Namibia. May you cherish those moments with your loved ones, reflect on your collective achievements, and look to the future with hope and unity. As many of us travel across our beautiful country, let us remember a responsibility that rests with each one of us. We must keep our roads safe. Road safety is not just about following the rules, it's a sacred duty and a reflection of the respect we hold for human lives. For our nation, one life lost is one life too many. I therefore issue a solemn call to all Namibians to remain steadfast in your commitment to safe road use. Obey speed limit, never drink and drive, always wear your seat belt, and stay alert behind the wheel. Pedestrians and cyclists, please be visible and cautious, especially after dark. Let us protect one another and ensure that preventable tragedies do not overshadow the joy of the season. Let us remember that our roads are shared space, and the choices we make can save lives. Let road safety be a foundation for our celebration, a testament to our national unity and values we hold dearly. This is also a precious time to be with our children. Let us use this opportunity to guide them, nurture them, and prepare them for the academic year 2026 and the years that follows. This is the moment to shape their character, to teach them our values, traditions, and cultures, and to help them to grow into responsible citizens of our nation. Fellow Namibians, in the event of road crash, please call MVA Fund Accident Response toll-free number 9682 immediately for prompt assistance. Together we can and must make Namibia's roads safe for all. May this festival season bring peace, happiness, and safety to every home. Let us move forward with the strength of unity and the compassion of responsible citizens. Happy holiday. I wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Soos julle kan sien, is ons by die oop area wat langs Dolphin Park was. Waar altyd so 'n paar braaistands gehad het. Ek wil net hiermee wil ek baie dankie sê vir die ouens van Glow Waves wat die inisiatief gevat het om die munisipaliteit te benader en te sê ons kan iets hier doen. Nou as julle kan onthou, elke nuwe jaarsdag vir die afgelope hoeveel jaar, 3 jaar, het hulle die partytjie by Rojo's gehou. Die groot New Year's party was altyd by Rojo's gehou. Nou hierdie jaar het ons besluit die munisipaliteit en Glow Waves collaborate, ons kom by mekaar en hulle gaan hierdie area gaan hulle vir ons maintain. Soos julle kan sien hier rond is 'n groot bar area, daar's plekke waar kosstalletjies sal kom. Hierdie bokse wat so staan hierso gaan ook 'n doel hê. So julle hoef nie daaroor te worry nie. As julle kom, dan gaan julle sien wat is die doel van hierdie bokse. So hierdie partytjie het laas jaar, Glow Waves se party by Rojo's, het laas jaar oor die 2500 mense gehost en hierdie jaar gaan groter wees as ooit tevore. Nou die lekker ding van hierdie ouens is hulle sê kinders kan saamkom, is 'n familie-event. So jy kan jou kinders, is 'n familie-event, jy kan jou vrou, jou kinders almal kan kom en deel wees van die pret hier by Dolphin Park. So baie dankie ouens dat julle hierdie inisiatief gevat het. Ek is baie trots om julle te geassosieer te word. So van hierdie nuwe jaarsdag is ek los. Ek is nie meer 'n burgemeester nie. So ek kan my behoorlik geniet hierdie nuwe jaarsdag. En net weer eens dankie. Dis daai verhouding wat ons van praat, dat die munisipaliteit en die private sektor bymekaar moet kom om dinge te laat gebeur. So weer eens 'n baie goeie inisiatief, gedryf deur Glow Waves en die munisipaliteit van Walvis Bay. En soos jy kan sien, die ding is permanent hierso. So daar gaan nog ander partytjies en ander dinge dwars deur die jaar gaan hier aktiwiteite wees in Walvis Bay. Dit is een van die inisiatiewe wat ons neem deur die munisipaliteit om toerisme, alle tipe toerisme te promote in Walvis Bay. So weer eens baie dankie. Dankie. En ek hoop julle almal daar te sien. Soos die mayor sê, sê ook weer baie dankie aan die munisipaliteit om vir ons 'n geleentheid te gee het om hier te kan wees en die plek so te kan maak wat hy is. Ons gaan hom nog groter en beter maak. Volgende jaar is dit nog weer aan vir die volgende 5 jaar. Meneer Fernandes en sy familie wil ons eers dankie sê dat hulle die inisiatief gebruik het. Ons het die plek kom kyk en toe sien hy die potensiaal en dan praat ons met die munisipaliteit en hulle het ons van in die hand gevat om vir ons die plekkie te gee. Hier is baie effort ingesit. Kyk, nat sweet, hy is elke dag hier, vroeg môre tot laat aan. Ek doen net hier self werk. Maar familie, Glowy familie. Kom in julle hordes, soos julle kan sien, ons is hier vir julle. Ons gaan van die middag 3 uur begin. Ons het 'n groot line-up. Live entertainment, DJ's wat skrik vir niks, die musiek, die beligting. Trek vir jou aan, daar's pryse om te wen. Ons het kontantpryse, groot pryse. Ek gaan sommer vir julle doodgooi met bekers en alles wat ons het. So, ek gaan julle MCV's vir die hand vir die hele dag tot die next oggend as ek bene kan dra. Maar ek is hier so. So ons nooi een en elkeen uit om vir ons te kom ondersteun en by te woon. Laat julle onvergeetlike 2025 tot binne 26 het. As ons julle nog nie sien voor Kersfees, sien as julle Kersfees vir die Glowy familie, vir die hele Walvis Bay. Ons op wat afklim. As julle Kersfees, maar ons sien vir hom nuwe jaar en vir julle. So almal is welkom. Ons wag om julle te sien. Kaartjies is available of by Vincent. Julle kan by my ook kry en julle weet waar is Vincent se plek. So is net ook aan Caltex. So mense, ons is reg vir julle en julle is reg vir ons. Baie dankie vir julle. Dit het begin om ons seuns te promote. Die een is 'n DJ, die ander een doen die ligte. So dit begin klein. Ons het 500 mense gehad. En dit het goed afgeloop en toe vra hulle ons moet aangaan daarmee, want hulle was baie impressed geweest. En die volgende jaar toe kry ons 1500 mense. Die jaar daarna toe kry ons 2500 mense plus. En ons is nou hierso, want die Yacht Club, ek voel die laagwater het saam met ons gespeel. En die probleem gaan lê as die hoogwater kom, waar sit jy die 2500 mense in die Yacht Club? So dis die probleem wat ons daar. So ons moes die skuif gemaak het. En ek sê dankie vir die munisipaliteit dat hulle vir ons hulle hand gegee het en die plek gegee het dat ons kan iets doen. En ek nooi almal uit en ek sê dankie vir almal wat ons gesupport het en wat op vir ons Facebook social media is en wat vir ons feedback gee. Ek sê dankie vir julle almal en ek hoop ek sien julle ook almal hierso by die ons partytjie. Wat is die mik hierdie jaar? Hoeveel mense? Double up. Ja. Ek wil net op 'n ander noot baie dankie sê vir Glow Waves, veral vir Gianni. Hulle het die afgelope jare het hulle die munisipaliteit se hand gevat, die Office of the Mayor en die Junior Council se hand ook gevat met ons Day of Unity. En hulle perform daar so, hulle bring al hulle se toerusting of van hulle se toerusting bring hulle daar na toe, daai mooi stage met die ligte en al daai, en hulle vra ons nie 'n sent vir dit nie. So baie dankie dat julle daai element ook inbring. Dankie. Ons waardeer dit verskriklik baie en ek hoop dat alhoewel ek afgaan van die stoel af, dat julle nog steeds daai oop hand sal hê vir wie ook al inkom in die stoel in. Nee, ons sal in dis ons oefensessie vir die groot event. Ja, sê. Andre van Rensburg, ons is hier in jou kantoor. Baie dankie dat jy ons join hierso. Dit is nou vakansietyd. Mense wil rus in vrede, maar dis ook glo skelmtyd. Dis net so, ja. So, vertel ons 'n bietjie van Swakopmund Neighbourhood Watch. Jy is die direkteur daarvan of die baas daarvan of die leier daarvan. Wat is dit, wie is julle en wat doen julle? Swakopmund Neighbourhood Watch, ons is 'n groep van vrywilligers, mans en dames, wat besluit het ons gaan inspring en probeer om die Nampol te help, om die dorp veiliger te kry. Ons is 'n goeie 14 jaar plus reeds aan die gang. Getalle sukkel maar. Ons verloor baie mense, ons kry nie noodwendig nuwe mense nie. Sukkel vir almal, ons kry nie jonger mense nie. So ja, dis maar altyd 'n stryd, maar dis wat ons doen. Okay. Julle is, ek wil sê, crime fighters. Julle Ja. Ons patrolleer die dorp elke nag. So en dan het ons ook 'n redelike uitgebreide CCTV netwerk. So ons het die dames doen die monitering in ons kontrolekamer. So die idee is maar hulle sien iets wat verdag is op die kameras. Hulle roep die ouens wat op patrollie is per radio en hulle gaan kyk. En ons probeer om misdaad te voorkom voordat dit gebeur. Misdaadbekamping. Bekamp. Ja. En is julle verantwoordelik vir die hele Swakopmund? Ons val onder die Swakopmund Polisiestasie. So ons werk in die area wat hulle werk. So dit beteken ons werk in Krugersdorp, Ocean View, Venita, Nuwe Krugersdorp, Vogelstrand, Melvier. Dit is en dan die dorp self. So dis die area wat ons dek. Andre, ons gaan nou baie bedrywig word van nou af. En jy weet, hoekom moet mense wat wil vakansie hou hier in Swakopmund of ja, en hulle gaan ook weg, maar meeste mense kom hier na toe, maar baie mense los ook hulle huise. Hoekom is dit nou juist die tyd dat hulle versigtig moet wees? Misdadigers is maar net soos ons. Hulle wil ook op vakansie gaan en om op vakansie te gaan het jy geld nodig. So nou is die bymekaar maak tyd vir hulle vir die seisoen. Dink jy hulle sien uit daarna, so van okay, ons beplan nou, jy weet. Of hulle nou uitsien daarna, dit is moeilik om te sê, maar daar's 'n definitiewe opwaartse neiging in misdaad elke jaar vanaf November. So jy kan duidelik sien daar's baie meer inbrake wat bekommerwekkend is op die oomblik is ons het redelik aanvalle op ouer mense of enkel mense wat alleen woon in hulle huise. So meer 'n roof, gewapende roof tipe aanvalle, dis regtig kommerwekkend. Ja. Dink jy, okay, ek neem aan die misdadigers is ook opportunistic. Daar's baie mense hierso, baie aktiwiteit en dis vir hulle geleentheid. Dit is so, maar jy kry twee verskillende tipe misdadigers. Jy kry die opportuniste wat rondstap, die gewone huisbreker. Hy stap rond, hy sien daar's 'n geleentheid, daar's 'n venster oop, die alarm is nie aan nie of die beam is af en hy vat sy kans. En dan het jy hierdie ander ouens wat beplan. Hulle kom spesifiek na 'n spesifieke huis toe. Alles is voor die tyd beplan. Hulle weet presies wat hulle wil hê. So wat kan vakansiegangers hier doen om meer veilig te wees en watse raad kan jy vir diegene gee wat weggaan van hulle huise gedurende die tyd? Ek dink daar's nie veel meer wat jy kan nou kan doen as wat jy normaalweg sou doen by jou eie huis as jy nou vakansiegangers wat hiernatoe kom. Dit is maar jy moet jou veiligheids barriers, om 'n Engelse woord te gebruik, in plek hê, meer as een. So sekuriteitsbeams is baie belangrik. Jou alarm moet aan wees. Jy moet seker maak jou vensters, as hulle nie toe is nie, moet jy die vering hê. Dit is ongelukkig so. Voertuie, baie baie diefstalle uit voertuie uit. Mense los goed openlik in die voertuig wat jy kan sien en dan word aangebreek. So die normale goed, jy moet maar net, mense as jy op vakansie is, vergeet jy partykeer bietjie om, want jy's in 'n goeie by op 'n mooi plek. So dis die probleem. Daar gaan mense wees wat, jy weet, daar gaan baie beweging wees, markte, strand, kuierplekke, restaurante, al die tipe dinge. Daar gaan baie beweging in die stad of in die dorp wees. Wat kan mense daar doen? Hulle moet net bewaaksaam wees. Waaksaam wees en jy moet maar rondom jou kyk. En nooit vergeet nie. Veral markte, kuierplekke, gryp diewe. Selfone word elke dag gesteel. Hope. So elke naweek is daar 'n funksie is, kry ons hope oproepe van selfone wat gesteel is. So dis maar die ding. Mense sit hom neer, vergeet, jy is besig in 'n groep vriende gesels, geniet dit en jy kyk nie waar jou selfoon is nie. So mens moet maar net bewus wees van jou omgewing die heeltyd. Ja. Kyk, julle, as daar iets met iemand gebeur, dan kan hulle vir julle kontak, maar julle is nie noodwendig julle is nie sekuriteitskompanie nie. Nee. So met ander woorde, as mense weggaan en hulle los hulle huise, julle gaan nie agter die huise kyk. Ons gaan nie die huis oppas nie. Nee. Ons patrolleer en as hulle vir ons sê hulle gaan weg, sal ons 'n punt daarvan maak om een keer of twee keer gedurende die patrollie by die huis verby te ry, maar ek kan ook geen versekering gee dat ons 3 keer byvoorbeeld daar gaan verbyry nie. Dit hang maar af van wat gebeur, want daar kan ander goed gebeur wat ons wegtrek na 'n ander omgewing toe. So ons is definitief nie 'n sekuriteitsmaatskappy nie. Ons val tussen hulle. Daar's 'n spasie vir sekuriteitsmaatskappye en ons is tussenin. Ons meng nie met hulle in nie, ons werk eerder saam met hulle en hulle saam met ons. So dis maar hoe dit werk. Die gemeenskap het baie vertroue in die Swakopmund Neighbourhood Watch. Hulle praat altyd daarvan. Hoekom dink jy is dit? Ek dink ons het 'n goeie naam opgebou oor die jare. Die mense weet dat as hulle die nommer skakel, daar's altyd iemand wat antwoord en ons moet sê ons responstyd is baie goed. So ons is baie vinnig daar, omdat ons 'n redelike aantal mense het wat, en ons gebruik radio, so ons kan vinnig 'n klompie mense bymekaar kry om te respond na 'n toneel toe. En ons probeer regtig. Ek meen ons onthou, ons staan op, ons los ons families by die huis, so terwyl baie mense lê en slaap. Ons kan dit ook doen. Ons doen dit omdat ons 'n verskil wil maak. So ek dink dit is die sukses. Ja. Julle, soos ons het nou gesê, julle is nou nie 'n sekuriteitsmaatskappy nie, so julle gaan nou nie na agterhuise kyk nie, maar so wanneer kan mense spesifiek vir julle betrek? Watse tipe gevalle? Hulle is welkom om ons te skakel vir enigiets. Ons het ons noodnommer het soort van 'n one-stop nommer geword. Mense soek, hulle het 'n mediese noodgeval in die nag, iemand het 'n hartaanval gekry, hulle skakel vir ons en sê ons het 'n ambulans nodig. En ons het 'n goeie verhouding met die ambulans, so ons kontak in die ambulans. Dieselfde met die brandweer. Polisie, baie mense skakel eers vir ons, dan laat weet ons die polisie, ensovoorts. So hulle is welkom om ons te skakel vir enigiets. Is daar 'n tipe van 'n panic nommer wat hulle vir julle, wat is daai nommer? Die nommer is 085 999. Okay, dis maklik om te onthou. Baie maklike nommer, ja. So as ek in die dorp stap en ek voel ongemaklik en ek sien, dan kan ek vir julle skakel en sê, hoor hierso, dis korrek. Ja. 085 999. Die enigste ding, ons kry baie oproepe oor verkeersprobleme. Okay. Dis nie ons afdeling nie. Munisipale verkeer of Nampol verkeer is daar om dit te doen. Ons gee dit deur na hulle toe. Mense verwag partykeer ons moet iets doen daaraan, maar dit is nie ons afdeling. Wat van mense wat hier bly en hulle sien, as ek dit kan noem, rondlopers, verdagtes, wat hulle dink is verdagtes. Wat stel jy voor moet hulle dan doen? Dit is een van die unieke probleme in Namibië, want die konstitusie laat jou toe om te stap waar jy wil. Elke persoon het reg om te stap waar hy wil. So baie mense verstaan dit nie lekker nie en dit is 'n loophole, ongelukkig. So ja, ons kry baie van daai oproepe. Ons probeer dit opvolg, maar ons kan ook nie almal opvolg nie, want as hy niks verkeerd doen nie, kan hy stap. Ja. Dus dit gaan baie keer oor persepsies. Party mense dink hy moenie daar wees nie, maar hy kan daar wees. Ja. So dit is nogal so 'n moeilike. Dit is 'n moeilike een, ja. André, okay, baie dankie. Ons het nou Kerstyd, ons het die nuwe jaar wat voor lê. Enige boodskap vir die mense? Baie dankie Adam. Ek dink ons sal graag wil hê dat al die besoekers van Swakopmund moet Swakopmund geniet. Dit is 'n pragtige dorp. Die weer lyk my gaan lekker wees, so, maar hulle moet tog net onthou dat nie vergeet van veiligheid. En net tree maar net verantwoordelik op. Moenie jou voertuig ooplos nie, dieselfde met jou huis. Mense is geneig, wat ons gevind het met alarms en sekuriteitsbeams byvoorbeeld. Hulle sit dit eers aan as hulle gaan slaap. Die gevaarzone is daai tydjie voor jy gaan slaap. Want dit is wanneer hulle weet. Almal sit lekker in kuier, die alarm is nie aan nie, die deure staan oop, so dis maklik om in te kom. Jy het daai misdadigers wat konsentreer op vroeë inbrake. Dan het jy die ander wat kom as jy vasslaap, op jou diepste slaap, na 2. So daar is 'n verskil, so dit moet 'n mens altyd in gedagte hou. Ja. En ja, soos ek sê, wees verantwoordelik. As daar enige probleme is, skakel 085 999. Ons help graag. Excellent. André, baie dankie. Plesier, baie dankie. Season's greetings, Namibia. The festive season is upon us once again. It is that time of the year when we are preparing for festivities, we are preparing to travel, to reunite with our families. But it's also a time that is marred with death and injuries on our roads due to motor vehicle crashes. I would like to ask every Namibian to take a conscious decision to make our roads safe. The aim is to arrive alive. Research shows that 72% of crashes recorded on Namibian roads are due to road user behavior, such as driving under the influence of alcohol, overloading, lack of usage of seat belts. So I would like to ask every road user to adhere to road rules and regulations so that we have a better festive season this time and reduce road carnage on our roads. It is a time for festivities. We should, as Namibians, come together and make road safety a joint responsibility. Let's all play our part. In case of a motor vehicle crash, I would like to remind everyone of our emergency response number, 9682. When you dial this number, you ensure that we are able to dispatch emergency services within the golden hour and we are able to save lives. Road safety remains a joint responsibility. I wish all Namibians a joyous festive season and a prosperous new year. I thank you. Nou vir julle wat miskien nou nie ken nie, hierdie is die Walvis Bay Marina en dit is waar ek en Adam vandag gekuier het. Ons het voorheen gesê as jy net lus het om te kom sit en die uitsig te geniet met 'n cocktail of ietsie warm, by all means, the Walvis Bay Waterfront is the place to be. Ek weet Matthew Connor van die Walvis Bay Tourism Advisory Board het definitely gesê, whether you find yourself in Swakop om vakansie te hou, jy gaan eventually vir jou hier by die waterfront kom kry because you can board a catamaran here. As jy net wil die uitsig kom geniet. Dis baie nice. And Baie nice. I mean, you've got harbour activity here. We've got the passenger liners. We've got some fishing vessels. We've got the cranes that you can see from Swakopmund, On and a then good you've got some day. Wildlife, and you've got birds, and you've got seals, and you've Baie got lekker. Yeah, lovely. So ek is baie trots om 'n Baienaar te wees. Baie 'n nice. Baienaar. Ja. Julle kan altyd gaan loer daar op ons sosiale media platforms soos Facebook, Instagram, Threads, TikTok. Jy kan Erongo Talk en vir Erongo daar kry om te sien wat alles ek en Adam aanvang en dan ook natuurlik wat Elvis, ons elf, aanvang. Ja, ons gaan hom daarso Ja, ek sal maar later by hom bietjie hoor as hy nou okay. Ek het nie Hy's net nie lus vir die weer nie, maar anyway. Ook ons is op NTV channel 285 wat op DStv is. DStv channel channel 285 NTV. En GoTV channel 25. Ja, en dan En ook dan 1up2.com. 1up2.com. Ja, jy kan net gaan loer, tik net letterlik in 1up2.com, maar kan jy sien wat alles ons aanvang hier by Network Television. Môre kuier ek en Adam nou weer bietjie by die Swakopmund Food Festival. Ons gaan net so vinnige draai daar gaan maak en dan Vrydag kuier ons dan nou weer by die Swakopmund Festive Fair. Ja. Swakopmund se So dis nou place so, yes, dis nou so in Adam se guns. Want hy is in Swakop en hy is van Ek Swakop. is Swakopmunder. Ou Swakopmund. Maar nietemin, tot môre, wees asseblief veilig. Ons sien julle weer. Bye bye. Bye bye. Hallo kykers en welkom by hierdie Woensdag episode van Erongo Talk. Ons groet vir julle vanaf 'n koue en nat Walvis Bay Marina. Ek voel soos ons 'n bietjie stretches doen, ons net 'n bietjie warm kry, want Jy weet, ek kan dit nie, ek dink die aarde het op sy as gedraai of iets, Of want iets. die weer is net nie reg. Dit is nie. Veral hier in Walvis. Desember. Hier in Walvis. Daar in Swakop is dit bietjie beter. Is dit? Bietjie beter. Bietjie beter. Nee, maar dit is nou nat, Adam. Ek sien nou net spikkeltjies hier deur my brein. Ai, met my brein, my bril. Bril moet so 'n bietjie wipers Ek hê. moet wipers kry om iets. Nou natuurlik, soos julle hier aan die agterkant sien, het ons 'n passenger liner hier in die Walvis Bay hawe. Nou dit is die Azamara. Weet jy waarvoor staan Azamara? Nee, moet ons Google. Moet ons vir Google vra. Skou- What does Azamara mean? Seker 'n naam. Wals. Is a coined name for a luxury cruiser. Oh, okay. Obviously. Thank you, Google. Okay, it's Aza meaning blue and Mar sea. Oh, blue Inspired sea. by the star Akama, symbolizing deep blue waters and exploration. Hey, inderdaad, so iets geleer vanoggend, Adam. Azamara. Nou, Dis nie vandag Azamara Nee. hier. Hierdie weer is, it's not doing it. In vandag se episode bring ons vir julle so ietsie van alles. Daar's baie wat gebeur in Swakopmund. Hierdie naweek hier ons Fitness of the Namib, Adam. Vrydag en Ons Saterdag, het, né? yes. Vrydag en Saterdag. Vrydag begin hulle al by die Swakopmund Mole. Hulle is op die strand, hulle is lekker bedrywig daar en dan is hulle by Pro Akademie Saterdag. Ja, die venue het gechange. Ons het nog gisteraand laat gehoor die venue het verander. Okay. Alright. Dan het ons ook die Swakopmund Food Festival. So ek het lekker. As jy nou, if you're a foodie, that is definitely the place to be. So ek het net vandag saam met Aleen Stefanus gaan gesels oor wat ons kan verwag. Daarso. Daar's ook die Christmas fair. Daar's ook die Dieselfde Kersfees, tyd, dis ja. nou die Swakop Festive Fair. Linda van die Swakopmund Munisipaliteit gaan dan nou vir ons Vrydag saam met ons kuier en dan gaan sy vir ons bietjie vir ons vertel wat daar gebeur. En dan ook gaan ons weer net vir julle vertel van die Glow Waves event, New Year's Party. Daai meneer van Fernandez. Hy het gesê they want to light up the entire beach. They want to light everything up. Everything. Everything up. So dit gaan 'n lekker ene wees. Ons bring ons ek het voorheen saam met hulle gesels om wat ons daar kan gaan verwag. Want hierdie jaar gaan dit nie plaasvind hier by die Walvis Bay Yacht Club of by Rogers nie. Hierdie jaar is dit daar by Dolfynpark. Hulle het 'n hele nuwe area spesiaal gebou vir hierdie partytjie, maar ook dan nou natuurlik ook vir enige ander events wat nou deur die loop van die jaar gebeur. Ek en Aram gaan dan ook bietjie gesels oor wat op die voorblye aangaan. So bly asseblief ingeskakel. Ons bring dit alles vir julle net hier op die Erongo Talk. Nou julle het seker gesien ons mis iemand. Ja, maar ek kan verstaan hoekom, né? Ek Hy kan kry verstaan te hoekom. Natuurlik, hy kry te koud. Ek het hom daar iewers in die kar gesien wegkruip. Weet jy waar hy? Nee, wat? Hier by die driver seat. So, daar waar jy wat jy koppie of 'n ding, hy lê daar binne. Ja. Hy is so opgekry. Die ou is opgesukker. Elvis Dis has for now has left the building. Nou ons gaan so 'n bietjie vir julle vertel wat hier op die voorblaaie aangaan van die Republikein, die Namibian Sun, die Allgemeine Zeitung, Sportrap en dan ook Erongo. You can pick your Ja, vandag is poison. Erongo. Ja. Ja, ons het 'n soft copy wat elke liewe dag gaan uitkom hierdie hele week, ook die volgende week behalwe vir Kersdag en Familiedag. Julle kan dit op ons sosiale media platforms gaan of op Namibian Sun of op Republikein. Daar's 'n link. Dan klik jy op hom en dan blaai jy deur die digitale koerante. Ja, nice. Jy kan selfs net jou mouse wielietjie Ja, maar en dan bly blaai, jy. En hy maak so mooi gelyk. Sjoe, sjoe, baie nice. Very fancy hulle. Republikein voorblad het ons 'n baie mooi foto hierso. Bo gemiddelde reën vir 2026. Nou Ilani Smit skryf dat verskeie dele van Namibië sal na verwagting meer as 300 mm reënval tussen Januarie en Maart 2026 ontvang. Dis baie goeie nuus. Dit is volgens die Namibiese Meteorologiese, ek het hom reg gekry, dienste se klimaatbulletin vir November wat bo gemiddelde reënval oor die hele land tydens die 3 maande voorspel. Dit is definitief goeie nuus vir ons. Dis altyd 'n nice voorspelling, maar wragtig. Jy weet, Nee, ek het kyk trust, julle, ja. dit moet gebeur. Ja. I mean, soos nou my weather app sê that the rain will stop soon. Ja, the rain will stop soon. Nietemin, dan het ons hoofstorie hier op die Republikeinse voorblad, bekende in rugbykringe van verkrachting beskuldig. Ja, hy meneer Sydney Lupe, hy is 'n sakeman in Swakopmund. Hy het ook gerun vir die Streekraadsverkiesings. Streekraad verkiesing, as ook hy is 'n bekende rugby speler. Ja, hy het nou hy verskyn vandag vir sy borgaansoek in hierdie verkrachtingssaak. So ons sal 'n bietjie daar wees om te sien wat gebeur. Oké, ja. Die vrou is sig gestremd en is meegedeel dat Halope aangedui dat hy soek is na 'n sekretaresse met rekenaarvaardighede. Maar julle kan maar hy storie gelees. Ons gaan nie nou daaroor nog in diepte gesels nie. UNAM sê wie moet betaal? Elio Tupinga verskryf daar sodat die Universiteit van Namibië het sy registrasiegelde en minimum depositos van Namibiese studente bekend gemaak wat nie in 2026 met die regering se gesubsidieerde tersiêre onderwys finansieringsmodel sal baat nie. Irene Marie, verskoon my asseblief vir hierdie Afrikaans en Henriette en François. So wat beteken dit nou? Dit sê basies, vir plaaslike studente, jy het basies 'n fooi wat jy moet betaal if you do not qualify vir daai subsidized funding van die government. So Ek het nou vinnig vanoggend vinnig basies gekyk op die poster wat hulle sê en vir Namibiese studente, dit is nou meeste levies, deposits wat jy nou moet betaal en dit hardloop omtrent hier by 6000 Namibiese dollar wat jy nou dan moet betaal. Sê dat studente wat 'n tweede of daarop gevolgende kwalifikasie op dieselfde of laer vlak van NQF volg, sowel as nagraadse studente van die staatssubsidie uitgesluit word. So dit is om te sê dat as jy nou 'n tweede graad of jou masters of nog verder wil gaan, Honors, kwalifiseer masters, jy, dan kwalifiseer jy nog basies nie. Dit kom op 6975 wat jy dan nou moet betaal. So dies wat dit kan bekostig, gaan maar net voor seker om Ja, I mean, fooie te betaal. Soos ek het verstaan, is dit maar nou meer om jou undergraduate. So pas uit die skool uit is, Hup so te gee. Yes, dat jy nou nie hoef te stres oor finansies. Maar julle kan self gaan lees maar self, jy moet tog nie luister wat Leandre en Adam vir julle sê nie. Gaan lees self. It is a well-read nation is an informed nation. Ek het dit nou opgemaak. Absolutely. Yeah. All right. So we have the Namibian Sun as well. We've got main story. President moots mandatory youth service training for new public servants. President Netumbo Nandi-Ndaitwah says government is considering a proposal that would require all newly appointed public servants to undergo a 1-month national youth service orientation during their probation period, which I don't think is a bad idea. Dit gee die mense 'n bietjie, hoe kan ek sê, 'n foundation van patriotisme, wat Namibië oor staan, vir wie hulle gaan dien, bietjie geskiedenis, jy weet, so ek dink dis nie 'n slegte idee nie. Ja, dat is Bietjie 'n bietjie op trots. 'n bietjie soort Ja, en daar's baie die ek is redelik beïndruk as ek by hierdie funksies is by die National Youth Service, die dissipline wat daar is en die jong mense is baie gemotiveerd. Hulle is trots met wat hulle doen. Hulle sien uit, hulle het 'n tipe van 'n vision en 'n mission en dit is belangrik. Ek dink dis nie 'n slegte idee nie. And then we've got the new $30 million Tsumeb water plant stalled by 3 million funding gap. Ja, Hulle kort geld. Hulle kort geld. The Tsumeb municipality says it needs at least 3 million to launch operations at its newly completed water treatment plant, which aims to solve the issues of unsafe drinking water supply residents have reportedly endured for over 3 years. Ja, hierdie munisipaliteit of Tsumeb is nou redelik en alles het kom by die water. Maar dit is interessant, hulle het hierdie duur wel, hulle het 'n water plant wat hulle nie kan run nie, want hulle het nie geld. Geld nie. Maar Nou, anyway. nou moet ons nou die vraag is, is dit nou underquote of is dit nog 'n overquote of is dit nou nie reg sommetjies gemaak nie? Gaan lees. Gaan lees. Maar Tsumeb het lekker water of. Ja. Hulle Ja, so daar's dit is wat dit reën mos lekker daar en al daai dinge. I mean, nee, ek weet die mense in Tsumeb maak lekker tuin en al daai goed. Ja. Anyway. Okay, en dan vendors overwhelmed Stop and Shop in Okuryangava, defying city bylaws. Dit lyk ek neem aan dis net okay, and hundreds of street vendors selling their wares at the Stop and Shop in Okuryangava in Windhoek continue to flout municipal regulations by setting up stalls on pavements and parking spaces despite the nearby Tukonjeni market. So daar is 'n markie, maar hulle gebruik nou eerder die ander kant. Dis asof die mark dalk die marketplace nie genoeg kliënte trek nie. Nou is hulle by hierdie stad. A lot of people are just creatures of habit. Yeah. If you Oh, I think every human being is a creature of habit. As jy gewoond is aan 'n sekere ding, is dit maar baie moeilik om But it's very frustrating. Dit is baie frustrerend as 'n mens by 'n plek kom en dit is net vendors oral. En mens kan nie rond beweeg en alles. En ja. Wat erg was, is in Windhoek ook daar by die ek glo hulle het nou skoongemaak daar by die staatshospitaal. Was rof geweest. Die traffic, die taxis, die vendors, alles, daar's net nie plek vir ordentlik beweeg nie, jy weet, so. Maar dis hoekom ek kan nie deal met Windhoek nie. Dit is te veel mense, is te veel karre, is dit Dis hoekom ons hier by die kus is. En dis hoekom julle kus toe kom Ja, vir die vakansie. presies, want julle soek daai. Maar ek weet van die Windhoekers het ook gesê dat al hierdie tyd van die jaar raak dit soos 'n spookdorp daar in Windhoek. En van almal kom ons nou hierdie kant toe. Miskien moet ons dit draai daar gaan. Ja, om weer 'n bietjie daai rustigheid te kry. Okay, dan hoofstorie van die Allgemeine Zeitung is maar dieselfde storie van Unam Unam en die sê wie tuition moet fees. betaal, Ja. En dan het ons Ah, ek spreek sy daar. lyk bekend, né? Dis die ene wat hierso besig is om 'n groot koek te eet. Dis Leandra wat by die Hansel en Gretel gingerbread of 'n house is by Cafe Anton in Swakopmund. Vandag Hulle is vandag besig. Hulle is al reeds besig. Of hulle hoop hulle het hierdie tyd, want ek hoop julle het nou nie te laat besef om 'n draai daar te gaan maak nie, want teen hierdie tyd behoort hy gemmerbrood. Hy is seker nou al in die helfte te staan om op te wees. Hulle verslind hom. Hulle as daai kinders val hom aan, hoor. Soos hulle kyk net vir haar. Kyk net vir Nou, haar, dink en net dan sê kinders. yes, Ja. hulle dink Alright, net, so. ja. Maar dit het my reg soos 'n kind gelaat voel om daar te wees. Dan gaan maak ons okay, dan vandag Erongo toe, Erongo se soft copy is dan nou oor Glow Waves events. Ons gaan dan nou vandag in hierdie episode weer vir julle 'n bietjie vertel wat julle daar kan verwag. Initially was dit hier by die Yacht Club gehost geweest, maar die venue het nou te klein geraak. Verlede jaar het hulle 2500 mense gehad. Kan jy dit glo, Adam? Ja. En hierdie jaar het hulle gesê it's double up, hulle double up. Hulle aim vir 5000 mense. So maar you know the thing is about Hierdie spesifieke festival is it's family friendly. Ja, I I like mean, that. Ja. Imagine nou net, ek kan nou net dink aan my 3-jarige wat hier met glow paint gepaint is en dit raak nou 'n bietjie donker en hulle begin sien daai, ek dink dit kan baie cool wees. It's family friendly. Hulle gaan, they are definitely going to light up New Year's Eve going into New Year's. En ek dink dit, I mean, gewoonlik hierdie tyd van die jaar as jy wil met jou families wees en waar julle iets saam kan doen, hoekom nie? En ek dink Giovanni raak nou 'n goeie DJ. Ek dink hy begin Ja, nou- hulle is hy wees. I mean, hulle die Fernandes familie doen die Day of Unity ook. Hulle sit daai hele stage op. En dan word daar musiek gespeel en jy kan kom piknik hou the whole nine yards. And they do it free of charge. Amazing. Ja. Dan het ons natuurlik FNB Sandland Triathlon, Sport Wrap, met 'n paar mooi foto's. Jy feature op daar, Adam. Ja, ek sien. Ja. Is 'n baie cool foto. As Adam wat besig is om 'n foto te neem van die drie ultra team wenners. En ek het daai foto geneem. Toe dink ek dit is baie cool. 'n Foto van 'n foto. Nee? Dan is dit nou hierdie jaar het hulle omtrent 470 60 inskrywings gehad. Yvonne het gesê dat hulle moes later entries toegemaak het, want hulle kan net soveel mense vat in die spasie wat hulle basies vir is. Daar. Wat ek ook gehoor het, is hierdie jaar was redelik baie meer fluid, want verlede jaar het hulle alles op een slag op dieselfde tyd gedoen. So dit was moeilik vir hulle om die beheer uit te oefen. So die keer het hulle eers die ultra begin, toe die Standard. Ja, en toe En die dan het was omtrent so 2 uur of tussen die ultra en die sterre was daar so 'n uur gap. Tussen met die sprint was daar weer so 2 ure gap en dan met die ander was daar ook so omtrent 'n 2 ure gap en toe was daar lekker spasie vir almal om hulle se ding te doen. So dit was Maar dit was ja, interessant geweest, het was baie nice. I mean, Nathan Chase het alweer 'n rekord opgesit. Hy het sy eie rekord van verlede jaar gebreek. Ek het die tye, fisies die tye gesoek en hy het gesê dit is by 2 minute. Hy het geswem, hy het fiets gery en hy het gehardloop binne 50 minute. Volgende jaar chase hy hom weer. Chase Why not? Chase Why chasing not? his own record. Exactly. Maar julle kan altyd gaan loer. Kry julle se fisiese kopies of gaan loer op ons webwerf. Dis www.erongo.com.na vir die nuutste nuus langs die kus. Yes. Is lekker bedrywig hier by die Walvis Bay Marina. If you want to board a catamaran, as jy wil calamari eet, die lekkerste calamari. En oysters. Yes. Kom maak 'n draai hierso. Dis ietsie van alles. Ons Hou jy sien van net 'n oysters? is ja, it's very nice. Ek like om jy ken met die bietjie peper, die Tabasco sauce Sien en dan ook die ene wat jy bak met die garlic en die kaas. Sluk jy hom of eet kou jy hom? Ek sluk hom net. Ek kan hom net te squishy. Ja. Anyway, ja. Anyways. Dan vertel ons gou vinnig vir julle wat gebeur waar hierdie week. Môre is Donderdag. So môre skop die Swakopmund Food Fair af. En die Festive Fair. En die Festive Fair. So albei is basies, hulle is letterlik 'n Langs klip mekaar. gooi van mekaar af. Die Festive Fair is aan die bokant, die straat word lekker toegemaak, is lekker bedrywig daar en aan die onderkant by die amphitheater is dit die food festival. Hierdie jaar is daar 40 vendes. Nice. Daleen vertel, die plan is het, they in their 7th year. So sy vertel dat hulle aim nou vir 100 vendes for the 10th year anniversary. Wat oor 3 jaar is. So if you're a food vendor and you find yourself langs die kus, dink aan future plans, long-term plans. It's been grow, dit gegroei, nou, en it's a success. Het is, het is. Dan natuurlik ook Adam met ons Vrydag en Saterdag het ons die Fitness in the Namib. Vrydag is hulle heeldag langs die strand. As jy nou daai sterk manne en vroue wil gaan kyk, soos hulle weights en burpees en ek weet nie wat alles doen nie. Gaan maak 'n draai daar by die mole. Janka het vir ons vertel, it's a family affair. Bring jou familie and just chill and enjoy it, cheer on the athletes. Lekker. Dan het sy ook nog genoem dat die venue vir Saterdag is dan nou nie meer by die Bonita Sportstadium, dis nou die Vrouwen Akademie. Is 'n nice venue. Dit is. Ja. Dit is. Ja. Wat nog, Anna? As ek kan vra die as hulle op die strand is, swem hulle ook? Nee, hulle is Is dit net letterlik op die net op die sand. Ja, Hulle is letterlik op die sand. Dan is daar die Enjoy Pad Pad. Ja, is event. toe nou uitstel tot en met volgende jaar toe. So julle moet op die uitkyk wees hier Februarie, Maart, maar dan gaan 'n nuwe datum weer uitkom, dan kan jy nou weer bietjie golf speel. Ja, en dan ook daar's die Balla Balla, Faustball, Bosbal. Fistball. Dis Sondag, né? Saterdag. Saterdag, Saterdag. Alright. Saterdag daar by SSC as jy nog 'n bietjie sport wil gaan kyk, kan jy net 'n draai daar gaan maak. Dis eintlik baie pret die jy weet, met die verskillende clubs van Windhoek en Swakopmund, die Duitsers, hulle hou van dit. Dis lekker. En hulle geniet hulle self. Dan praat ons, ek het met Philip Zeitler gepraat oor die Team Flippy Open Water Splash van die 23ste plaasvind. Yes, dit is volgende week, Dinsdag. Ons bring dit vir julle live. Yes, natuurlik. En ons die interview speel ons later. Yes. Later in die week sal ons vir julle 'n bietjie vertel wat alles daar gaan gebeur, maar ons bring vir julle dit live. Ons gaan 'n lekker setup doen en ons gaan vir julle en vir julle basies wys wat alles gaan afskop daai dag. En dis net tot die 23ste. Ons het nog baie vakansie wat voor lê. Baie, dis nog baie wat nog voor lê vir ons. Die volgende week is dit die Jetty Mile. Dit is nog ons het vasbyt. Ons het die visvang bonanza. Ons het die touchies. Daar's nog baie wat gebeur, maar hierdie is nog net vir hierdie week, julle. Net vir hierdie week. Baby steps. Baby steps. Baby steps. Ons vat dit letterlik baby steps. En nou weet ek by die galery in Swakopmund. O, Night of the Galleries. Yes, is ook aan die gang. Is ook aan die gang hier 20ste Desember. So as jy nou net lus is vir 'n net om te gaan kyk, die mooi wat Dan is mense daar kan doen. die outdoor activity Is sterk aan is die gang. daarso. Is sterk aan die So, gang. daar is Ons het gister saam met Dave Hammond gesels. O ja. Ja. En hy het vir ons vertel wat alles daar gebeur. So daar is letterlik ietsie vir almal om te doen hier aan die kus. No excuses. No excuses. Al het jy ook net lus as die weer miskien so is. Ja. Lees die koerant met 'n lekker warm koppie koffie of tee by jou huis en in jou kamer, wat ook al. Daar's genoeg hierso in om julle besig te hou tot die son uitkom. Tot die son Wat uitkom. binnekort sal wees. Fingers crossed. Janko, we're getting ready for Footies in the Namib. It's another edition, it's another year. Just tell the people, what can we expect this year? Okay, so there's a bit of a difference this year. We're going to be the whole day Friday on the beach. Previous years we had another venue. This year, the Friday, we only have one venue, the whole day on the beach, having fun, having the families here. Come and have your picnic here. Enjoy the people, enjoy the athletes, look at them, watch them, see them, cheer for them, do anything you want, ask their signatures, whatever you Whatever need. you need. And then Saturday is also going to be at the stadium. Yes, on the Saturday is the same venue as last year, at the Venita Athletic Stadium. And also bring the family. It's going to be a fun day. I saw on the weather it's going to be nice. It's going to be hot. So please bring your sunscreen. Yes, definitely. And a hat. Exactly. How many athletes are we looking at this year? So this year we're looking at a little bit more athletes than last year. We're looking at 45 teams this year. A few international athletes also competing. Nice. And basically, we're going to have masters again. So come and look at the old people. They've got a little bit of wrinkles, but they're strong. Don't underestimate them. Exactly. So it's been growing. Yes. It's definitely been After growing. COVID, it went down a little bit, but now I see it's going to pick up a little bit as well. So all athletes that we also have to keep our eyes on, we have two teams of Special Olympics that's going to compete. That's amazing. Yes. Please tell us a bit about that. Okay, so they're also going to compete in the scaled division. It's two male teams and they're quite capable of doing all the movements. So come and watch them, come and cheer them on. They love cheering, they love being loved. Awesome. That is so cool because I know last year the Special Olympics joined, and then they had the ice baths as well. Yes, this year they're also going to have their ice baths. So come and cool down. I know the beach is going to be hot. Yes. And sometimes you don't want to climb into the sea. So come climb into a bucket of ice. Just talk to us a bit about, for those people who don't know, how the divisions work and how the competition works. Just delve a bit into that. Okay, so the RX division, that is more your elite athletes. They are more competing, more serious athletes. They're training 3 to 5 hours a day. And they do more technical movements like muscle ups. They're lifting a little bit more weight and their movements are a little bit more complex. So we have also our scaled athletes. That's more for your beginner athletes. Then you can come and join the scaled athletes. It's not complicated exercises. It's exercises that each and everybody can do. And then we have our masters, our wrinkled athletes. Sorry about that, but I'm a master myself. And the past year I've seen there's an extra wrinkle, extra grey hair. And there's an extra grey hair. So y'all come and join them as well. They're also very serious athletes. They're your more experienced athletes, but also the movements are not that complex and their weights are not that heavy. We need to cater for them. Those bones and joints are cracking all the way. But you know what? They're still fit. They're still doing the most, and we're excited to see that. And they are still moving and keep young. Exactly. Exactly. The community can obviously come out and come check it out. Yes, of course. We want people to come and watch. We want to grow the sport. We want to grow the movement. And it's not just a sport. It's not just for elite athletes. It's for the everyday person that's just walking around, or the old person who needs to stand up from a chair, or lying down, standing up. So it's for everybody. Entries have officially closed? Yes, entries are closed. It was closed already. So teams are finalized. Now it's just the grind work. Exactly. Now you're kicking off at what time on Friday? So we will start at 8 o'clock in the morning. So, and Saturday we're also going to start at 8 o'clock. And it's going to be their day. Awesome. Yes. So prize giving is also on the Saturday evening, and we have a final event. So all our events, we have 2 events on the Friday, then we have 2 events on the Saturday. No, 3 events on the Saturday, yes. And then 1 final event. So after all of the events, we're going to see who's going to go to the finals. Awesome. So that is definitely something to be looking out for. The final is definitely something to come and have a look. Any specific athletes we need to be on the lookout for? Actually, this year, it's an open ground. Ah, yes, lovely. It's new athletes, new people, and we don't know who's going to go. Exactly. Yes, exactly. Awesome. So, yeah. Any final words from your side, Janka? Just like enjoy. Yeah, and come and enjoy. And for the athletes, sterkte met die moese workouts. Awesome. Thank you so much. It's a pleasure. Life is unpredictable and one needs to be protected against any eventuality. Get Santam Legal Access from as little as 50 Namibian dollars a month for when you find yourself in need of legal representation due to civil cases, criminal prosecution, and family matters such as divorce, child maintenance, and custody. It also covers labor disputes, disciplinary hearings, and unfair dismissal or retrenchment. With Santam Legal Access, you'll receive free legal advice on almost every legal aspect, whether the specific matter is covered by your policy or not. For true peace of mind and legal protection when you need it most, call us on 061 292 8000. Santam. This is freedom.